Die dames wie wil jy nou gaan noem is die dames wat nie saam gaan plaas toe nie. Julle kan net een vir een vorentoe kom en dan hier uitstap. Nadine, Bye. dankie. Dis 'n plesier. Dankie, dit was baie lekker. Plesier. Ja, dis definitief 'n kans wat 'n mens waag, maar ek dink dit pas by my persoonlikheid. En Monique, Baie dankie, Willie. dankie. Ek waardeer dit, hè. Bye. So die eerste persoon wat ek vra wat ongelukkig die vandag sal ophou saam met te stap is, ag genade. Ornay. En Ornay. Dit kan hom uit. Tweede persoon is Flip. Ja, ek wil net vir julle sê baie dankie. Ek weet dit is baie opofferings om hier te gekom het en julle tyd weg en alles. Die twee wat ek graag, nie graag nie. Wat ek nie, ja, sorry, dis nou verkeerd. Die twee wat ongelukkig nie kan saamgaan nie is Mariaan en Joey. Baie dankie. Eers ek ook baie sê. Dankie hoor. Dames, die name wie hy nou genoem is die dames wat nie saam gaan plaas toe nie. Maar nee, regs. Annelie? Jy drink goed. hè? Ja. Baie dankie vir alles. Brumilda. Dankie weer. Ja, nee, ek wil net van my kant af sê dankie vir al julle moeite en ek weet dit vat baie guts om dit te doen. Ja, en ek wil net, ja, dit is nou nie lekker nie, maar dit moet ongelukkig gedoen word. Maar dankie vir julle moeite. Die dames wie Pieter nou genoem is die dames wat nie saam gaan plaas toe nie. Okay, ja, eerste een is Leonie. Ja. Sorry maar, dankie Ja, hoor. Dankie Pieter. Ja, seker. Baie. Ja, en die laaste een is ongelukkig Altanja. Ek sê, dankie hoor. Dankie vir die moeite wat jy Dankie. gedoen het, ek sê.